Goeiemôre Suid-Afrika, 1400 SA tyd op die 16 April, donderdag, en opvolg op die Iran-oorlog, die current state of affairs. So het is nou al die vierde dag van hierdie blokkade van die Strait of Hormuz en so 'n bietjie feedback wat teruggegee word. Daar is op die oomblik meer as 10.000 seilers en troepe betrokke by hierdie blokkade. Daar is meer as 15 Amerikaanse oorlogsschepe in die see wat in die blokkade deelneem en op die oomblik is dit effektief afgesny. Geen skepe gaan in of uit die Hormuz area wat met Iran besigheid doen nie. Skepe wat met ander plekke besigheid doen, van hulle word deurgelaat. Maar daar is nie baie van hulle wat beweeg nie, weens die bedreiging nog steeds van seemyne. Nou, as ek praat van die seemyne, daar word nog steeds daagliks minesweeping operasies gedoen met die minesweeper skepe en ook met onderwater drones en met ander toerusting wat ons het. En sedert die minesweeping begin het in maandag, 4 dae, nog nie 'n enkele seemyn gevind nie een nie. Wat beteken sover dat Iran geblaf het. Hulle het net gesê hulle het seemyne in die plek gelos en obviously as jy 'n privaat skip is, 'n neerry met 'n skip, 'n groot olietanker of so wat miljoene dollars olie of voorraad aan boord het en jy hoor die terroriste sê vir jou daar is seemyne geplant, dan gaan jy beslis nie daar deurry nie. Tot jy versekering kry, dis nie daar nie. So die versekeringsmaatskappye wat dan ook hierdie skepe verseker wil ook nie hulle moet deurry tot hulle nie clearance kry dat daar definitief niks is nie. So op die oomblik die enigste dreigement wat hy skepe het, is moontlike missielaanvalle van die wal af vanuit Iran uit missiel of drone aanvalle. Die minesweeping gaan voort tot daar 100% seker gemaak is daar's geen seemyne in die omgewing nie. So ver soos ek gesê het, 4 dae, nie enkele een gekry nie. Dan gaan ons voort met die blokkade. Daar's intussen 13 skepe teruggedraai wat probeer uitkom het en hulle is almal teruggedraai. Hulle kry eenvoudige gewone waarskuwing wat vir hulle sê hulle moet terugdraai en as hulle nie terugdraai nie, sal hulle geboord word deur United States Marines of ons Special Forces en hulle bedwing om terug te draai en as daar fight is, dan gaan die skip gesink word. So ver die 13 wat probeer uitkom het almal teruggedraai en nog niemand het deurgekom nie. Daar's ook operasies in die Pacific Ocean aan die gang van skepe wat vroeër uitgekom het, voor die blokkade begin is, wat van Iran af gekom het, wat in die laaste maand uit Iranse ports uitgekom het. Daai skepe wat nog gevaardig is in die see, van hulle word ook onderskep en gehou waar hulle is, dat hulle nie kan gaan aflewer wat hulle gekoop het nie. So die blokkade is nie net van maandag af nie, enige skepe wat voor dit uit is, wat by Iran olie gekry het, word nou onderskep in die see en gehou op 'n plint, dat hulle nie kan verder ry nie. So effektief word Iran se ekonomie nou heeltemal afgesny. Dit beteken, binne die volgende maand, 2 maande, gaan Iran nie die geld hê om hulle regering te betaal, hulle soldate te betaal en so nie. En nou gaan jy 'n probleem begin sien as jy nie kan jou salaris betaal nie. Dis nie die grootste. Die grootste probleem is, ongelukkig ook vir die bevolking, voorrade kom nie in nie, met ander woorde, vars vrugte, groente, die goed wat jy in 'n winkel sit, kom nie meer in nie. So dit gaan nou begin leeg raak, die winkelrakke gaan leeg raak. So al het jy geld om goed te koop, die winkel het niks binne nie. Dis steeds 'n probleem. Behalwe die het vir jouself kan sorg, hulle eie tuine, hulle eie voorsiening gemaak vir kos en vir groente en vrugte, en jy kan nie nou 'n aardappelplant en volgende week pluk nie. So ongelukkig gaan hierdie 'n probleem raak. Iran het ook Iranse regime het vir sy weermag gesê, vir die wat nog hoor is, stop die blokkade, attack hulle. En nou is nog nie 'n skoot geskiet in die rigting van enige Amerikaanse skip nie. Daar was in die begin 1 of 2 drones op skepe gelanseer, hulle is eenvoudig afgeskiet. So, hier is nou baie duidelik vir die wat gedink het, dit is nie so nie. Iran is in die grond in. Hulle weermag bestaan nie meer nie. Die manskappe wat oor was, wat nog onder bankers en goed weggekry, wat nou en dan nog kon uitkom en 'n missiel lanseer, het nog niks weer gedoen nie. Dis deel van die skietstaking moontlik, maar daar's chaos in Iran, onder die regering en onder die oorblywende IRGC soldate wat oor is. So dit beteken dat daar gaan binnekort weer samesprekings wees. Hierdie keer hopelik is die samespreking van so 'n aard dat
die mense wat kom vir die samesprekings met Amerika het die regte en die magte om goeders te aanvaar, want die voriges het blykbaar nie die regte gehad om goed te aanvaar. Hulle moes dit terugvat na hulle leier toe om final sign-off te kry. Want die leier, die seun van die Ayatollah Khomeini wat dood is in die eerste straik, is tot nou nog nêrens sigbaar. Nog niemand hom gesien nie. So, ons weet nie waar aangaan nie. Dis die stand van sake op hierdie dag, die 16 April. Geniet die dag verder.